Baie welkom by Ritme Digitaal. Dit is ons so lekker dat jy vanaand saam met ons kuier. Die jaar begin einde se kant toe staan, maar jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ritme Digitaal gaan voort dwars deur die skoolvakansie, die kerstyd, die nuwejaartyd. Dit is net ons in-persoon geleenthede wat 'n breek vat tydens die skoolvakansies. So ons hoop jy kuier vanaand verskriklik lekker hier saam met ons op Ritme Digitaal. Ons wil sommer net namens die hele Ritme span vir elkeen van julle dankie sê wat so bydra maak tot die Ritme bediening. Dit maak dat ons hierdie boodskap elke donderdag aand vir julle kan hier sit op hierdie platform van Facebook of YouTube waar ook al jy saam kyk. Ons wil sommer net sê ons waardeer julle en dankie dat julle saam met ons ritmeer en dat julle deel is van die Ritme familie reg oor die hele wêreld. Dit is vir ons so groot lekkerte. Ons kuier vanaand saam met Stefan en saam met Stefan gaan ons vanaand bietjie leer by Paulus. So, ek hoop jy kuier vanaand heerlik saam met ons. Geniet die reis. Ons vra graag die Here se guns en sy goedheid. Kom ons bid. Dankie Here dat ons vandag ook saam uit die woord uit kan reis. Maak die woord lig en maak dit lewe in Jesus naam. Amen. Ek lees nou die dag 'n aangrypende gebed wat Ben van Tonder ergens op Facebook deel. Hy is 'n predikant, hy was vroeër hier in Suid-Afrika, hy is tans predikant in Nederland. En sy gebed ruk my so aan. Soms moet ek eerste wees, nie laaste nie. Kom ek lees die gebed. Here, help my om eerste te groet, selfs al kry ek geen reaksie nie. Help my om eerste verskoning te vra, selfs al word dit my nie aangebied nie. Help my om eerste te vergewe, selfs al ontvang ek geen vergifnis nie. Help my om eerste met konflik te stop, al kry dit nie aan die ander kant enige einde nie. Help my om eerste stil te bly en te luister, al is ek die enigste een wat dit doen. Help my om eerste toe te gee dat ek nie alles weet nie, selfs al doen ek dit alleen. U het my geleer dat laaste beter as eerste is, maar in hierdie gevalle bid ek om eerste te wees. Sjoe, toe ek het lees, toe ruk dit my, want Ben is so reg. Wanneer het gaan oor die regte soort eerste, dan moet ek daar wees. Daar's baie mense wat altyd eerste en voor in die koor wil wees, as het gaan oor die balkies, die trofee, die eerste plekke. O, selfs Christene kan lekker lustig saam veg aan prestasies, aan voorwees, aan, maar net soos in die wêreld wees. Jesus het ons gewaarsku toe hy gesê het, ons moet laaste wees. Toe hy dit op die regte manier bedoel het. Daar waar almal altyd voor wil wees, die soeklig op hulle self wil hê, al die akklamasies en hande geklapperei wil hê, daar moet ons die minste wees. Maar die res moet ons eerste wees. Paulus beskryf dit, en ek wil dit saam met jou lees vandag in Romeine 12. Romeine 12 is 'n aangrypende teks. Ek dink dis Paulus se bergrede. As jy wil. Dis die taal van die bergrede bedoel ek. Dit is, ons onthou 1 Korintiërs 13 altyd as die liefde, die groot hoofstuk oor die liefde. En Romeine 8 as die hoofstuk oor die Heilige Gees. En miskien Efesiërs 2 as die hoofstuk oor genade. Maar as jy 'n hoofstuk wil hê in die Bybel oor hoe 'n Christen moet lewe, dan moet jy Romeine 12 vanaf vers 9 lees. Kan ek dit saam met jou lees? Romeine 12 vanaf vers 9. Wees opreg in die liefde. Moenie net voorgee om lief te wees vir ander mense nie. Haat wat sleg is. Hou vas met alles in julle aan dit wat goed en reg is. Gee baie om vir medegelowiges. Loop oor van deernis vir hulle. Doen alles wat julle kan om mekaar te eer en te respekteer. Gaan uit julle pad om te kyk wie van julle behandel mekaar met die meeste respek. Is mooi, né? Paulus sê ons moet 'n eerkompetisie hou. Nie 'n meneer Boepens kompetisie of 'n meneer whatever kompetisie nie. 'n Christen moet met 'n ander Christen as te ware kompeteer om te kyk wie bewys aan mekaar die meeste eer. Ek het nog nooit gehoor dat enige iemand dit doen nie. Ek het nog nooit gehoor dat iemand sê, weet julle, daar by ons kerk, kyk ons, wie kan mekaar die liefste hê, wie kan mekaar die meeste dien, wie kan die meeste mense op hulle skouers dra nie. Paulus sê, doen dit. Gaan uit jou pad. En sien Christene raak wat dieselfde doen. Moenie net altyd Christene raak sien wat foute maak en verkeerd doen nie. Wees jy dan die eerste een, as niemand anders dit doen nie.
om te competeer, om te geven vir mense. Ek lees saam met jou verder, Romeine 12 vers 11. Moenie ooit afkoel in julle ywer of toewyding aan die Here nie. Laat julle lewe oorloop van enthousiasme. Doen dit soos goeie slawe van die Here. Dien hom met oorgawe. Paulus sê, kom aan ouwens, blaas julle enthousiasme aan. Loop oor daarvan. Mens weet wanneer iets oorloop. Jy weet as een dam oorloop, as een wasbak oorloop, as een bad oorloop, as een swembad oorloop. Jy moet ook weet waarvan Christene oorloop, van enthousiasme vir die Here. Party mense loop oor van verveeldheid. Hulle geloof is so verveeld, jy slaap somme namens hulle as hulle oor die Here praat. Ek het al gesien in baie kerke. Ek het al na party predikers geluister en dink ek, kan ek net een stukkie enthousiasme in die man of vrou gelaai kry? Kan ek net een stukkie Johan Smit op hulle loslaat? Maar wees altyd enthousiasties. Vers 12 van Romeine 12. Wees altyd vol vreugde, omdat jylle weet jylle het die ewige toekoms in die Here. Staan sterk as jylle swaar kry. Moen ooit vir 'n enkele oomblik ophou bid nie. En as Paulus sê ons moet sterk staan, dan staan ons sterk in vreugde. Gewoonlik as mense dink aan sterk staan, dan moet jy een of ander macho ding doen. Nee, staan sterk in vreugde. Wees sterk bly. Wees vol vreugde. Moet nooit vir 'n enkele oomblik ophou bid nie, sê Paulus. En as jy swaar kry, kap jou hakke in en tel jou kop op en wees bly. Gaan soek 'n rede om bly te wees. Paulus kon elke dag in die tronk 'n rede kry om bly te wees. Hy kon vir iemand bid, hy kon vir iemand help. Hy was nooit in ketangs nie, al was hy, as jy verstaan wat ek bedoel. Hy kon die ketangs verlig deur om te gee, deur uit te reik. Jy is nooit so arm, dat jy nie nog een stukkie brood kan deel met iemand nie. Jy is nooit so siek, dat jy nie vir iemand anders kan bid wat siek is nie. Jy is nooit so uitgeknikker, dat jy nie iemand anders sy klein las op jou skouer kan tel nie. Nie as jy 'n Christen is nie. Vers 13, sorg vir allemaal wat die Here sin is. Deel julle besittings met hulle, wat nie genoeg het om van te leef nie. Gee om vir vreemdelinge wat geen huis of inkome het nie. Wees gasvry teenoor hulle. Help hulle met kos en klere en 'n dak oor hulle kop. Help hulle. Moet hulle nie stuur na die dominee toe nie, of na die pastoor toe nie. Was nou die dag weer so kwaad toe, maar ek uit die blou tyd 'n naamlose SMS kry van iemand wat sê, Marietjie sal haar help namens die E-kerk. Hulle het gehoor, Marietjie sal help. Ek wens ek kan die mense kry wat haar telefoonnommer uitgegee het en gesê het, kry julle nie skaam nie as jy jou arme wegstuur na iemand anders toe. Jy is die Here se noodnommer. Jy is sy 911 nommer. Help, doen wat jy kan. Jy kan nie alles doen nie, maar jy moet die eerste een wees wat help. Dis die Spreukeboek wat sê, moenie uitstel tot môre as jy vandag kan help nie. Vers 14 van Romeine 12. Spreek God se seën uit oor diegene wat op julle hakke is om julle te vervolg. Ja, julle het reg gehoor. Spreek God se seën uit oor hulle. Moet hulle nie vervloek nie. Moeilike ene. Dis die bergrede se taal. Seën, moenie vloek nie. Jesus se woorde in Matteus 5, draai jou wang. En as dit nie help nie, draai die ander ene. En loop 1 myl en loop nog 1 myl saam met mense. Moenie vloek nie. Swaar. Wees bly saam met almal wat baie bly is. Huil en treur saam met elkeen wat huil en treur. Dra mense se vreugde en mense se laste saam met hulle. Wees eensgesind, Romeine 12 vers 16. Maak baie ruimte vir mekaar in julle gedagtes en in julle harte. Hier het my weggeblaas in die Griekse teks. Maak ruimte in jou hart en in jou kop vir mense. My kop is dikwels vol muisneste, het my onderwyser gesê. Ek weet nie wat dit is nie, maar dit het vir my erg geklink. Maar maak ruimte in jou kop vir die Here en maak ruimte vir ander mense. Jy gaan net ander mense raak sien op mooi maniere as jy mooi aan hulle dink en mooi oor hulle voel. Maak ruimte vir hulle. Moenie dink julle is beter as ander mense nie, sê Paulus. Maak vriende met mense wat nederig is. Baie ouens vertel vir jou van al die celebrities wat hulle ken. Paulus kan jou vertel van al die nederige mense wat hy ken. Sy vriende was saam met hom in die tronk.
In Kolossense 4 het hy so hele lijst van al sy vriende wat saam met hom daar sit. En uiteindelik het hulle die leiers in die kerk geword. Marcus en Lucas en Epafroditus. Maar Paulus het hulle daar in die tronk as sy vriende ontvang. Maak vriende met nederige mense. Jy word soos jou vriende. Ek lees nou die dag juist een studie wat vertel dat as die meeste van jou vriende vloek, sal jy ook vloek. As die meeste van jou vriende hulle oorgee aan te veel kos en drank, gaan jy dit waarschijnlijk ook doen. Hulle sê, jy word soos jou vriende. Moenie so maak nie. Kies vir jou vriende wat jy kan optrek na jou standaarde. Wat by jou kan leer van die Here. Maar kies nederige vriende. Moenie dink jy is altyd reg nie, sê Paulus. Of dat jy alles weet nie. Wees nederig. Wees nederig. En as jy soms meer weet as ander mense op jou vakgebied of jou terrein, gebruik dan jou kennis om hulle te dien, soos Paulus vir die Korintiërs skrywe. Kennis is daar om mekaar mee te dien, nie om te spog oor wat jy weet nie, of om te maak jy slimmer of ouliker as ander mense nie. Gebruik jou gawes om mense te dien. Vers 17, moet nooit slegte dinge terugdoen aan mense wat slegte dinge aan julle gedoen het nie. Leef anders. Dink heel eerste aan wat goeie dinge julle kan doen vir ander mense. Gaan doen het dan. Moet nie net dink nie, doen. Moet nie net dreig nie. Loop een tweede myl. Gaan doen goeie dinge vir ander mense. Moet nie kwaad met kwaad vergeld nie. Maar dink aan al die goeie dinge wat jy kan doen en gaan doen het. Moet nie het dreigement wees nie, soos ek altyd sê. Gaan wees net elke dag goed. Moet nie uitstel nie. Gaan doen net vandag iets. Jy het altyd iets om te doen. Doen julle uiterste bes, vers 18, om in vrede te leef met alle mense. Doen van jou kant af alles wat jy kan om in vrede te leef. Moet nie self raak neem die geliefdes in die Here. Los dit oor aan die Here om mense te straf. Die Bybel skryf juist, ek sal my reg uitoefen om te straf. Ek sal hulle terugbetaal, sê die Here. Daarom, as jou vyand honger is, geef hom iets om te eet. En as hy dors is, geef hom iets om te drink. As jy dit doen, is het net so goed soos om vier warm kole op sy kop te sit, want jy maak hom bloedrooi van skaamte. Paulus sê, maak mense skaam, deur goed te doen as hulle lelik doen aan jou. Deur die minste te wees, as hulle die meeste wil wees. Deur as hulle op jou trap nie terug te trap nie, as hulle jou vloek nie terug te vloek nie. Wees goed, wees goed. Moenie dat dit wat sleg is, wen in jou lewe nie. Wen dit wat sleg is, deur goed te doen. Die Griekse woord agathos, wat Paulus hier gebruik, het die filosowe baie gebruik. Om een goeie mens te wees, is om goed te doen. Maar hier is die ding, ek ken mense wat goeie dinge doen, maar hulle is nie goeie mense nie. Dit moet uit jou hart uitkom. Dit is nie een plig of een straf nie. Laat die Here jou aanraak. En laat die Here jou leer om waarachtig een goeie mens te wees, soos wat Jesus wil hê. Wees opreg in julle liefde, Romeine 12 vers 9. Moet nie net voorgee nie, maar gaan beoefen dit in woord en in daad. Kom ons bid. Liewe Here, help ons om goed te wees van harte en goed te wees in ons dade. Leer ons om u oog te vang, terwyl ons goed is vir ander mense. In Jesus se naam. Amen.